Goeiemôre. Dis Donderdag en ek hoop dit gaan met jou goed. Daar's 'n baie ou gedeelte in Jesaja 40 so van vers 27 wat ek en jy al baie baie deurgelees het. Hy sê: "Waarom sê jy dan, o Jakob, en spreek jy, o Israel, my weg is vir die Here verborge en my reg gaan by my God verby." Hy sê: "Weet jy dit nie of het jy nie gehoor nie? 'n Ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie, daar is geen deurgronding van sy verstand nie." En hoor gou mooi wat sê hy nou. Hy sê, hy gee die vermoeides krag en vermenigvuldig die sterktes vir die wat geen krag het nie. Die jonges word moeg en mat en die jong manne struikel selfs. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. As ek daar buite rondloop, dan hoor ek baie mense sê ek is moeg. Ek is mat. Ek het nie krag nie. Ek wil net lê en slaap en sjoe, die jaar het swaar getrek. En so veral aan die einde van die jaar, so met die laaste maand, is almal moeg. Almal wil net vakansie en almal wil net rustig wees en almal wil see toe gaan, want ons het hard gewerk, ons is moeg. En dan sê die Bybel dat selfs die jong mense raak moeg en uitgeput en mat en het nie krag nie. Maar dan kom die Here met 'n baie mooi belofte. Hy sê maar die wat op die Here wag, met ander woorde, die wat hulle vertroue in die Here sit, die wat op die Here staat maak en wat op die Here steun, hy sê hulle kry nuwe krag. Hulle kry krag om op te vaar met vleuels soos die arende, hoog bo in die hemel. En as hulle moet hardloop, en as hulle moet sekere dinge in hierdie lewe doen, dan word hulle nie moeg nie. En hulle kan wandel en hardloop en sjoe, hulle word nie mat nie. Ek het vanmôre gekom met 'n baie eenvoudige boodskap, dat die Here wil vir ons wat moeg is, wat uitgeput is, nuwe krag gee. Hy wil maak dat jy, soos die jong manne, kan hardloop ver en kan doen meer as wat jy kan verwag. Al wat jy vandag moet doen, is om op die Here te wag, jou krag en jou sterkte van God te kry. En mag jy vandag ingaan met die wete dat al is jy moeg, al is jy dalk bietjie uitgeput, sjoe, die krag van die Here maak ons in staat om enigiets te kan doen. Here, baie dankie vir u krag. Dankie dat u ons bron is en dankie dat ons op u kan wag. Amen.